Goeiemôre en baie welkom. Wat 'n voorreg om julle almal hier bymekaar te kan hê, al is dit onder baie moeilike omstandighede. Is dit nog steeds vir die familie en vir die kinders? Is dit 'n groot riem onder die hart dat julle gekom het? En dit sê net vir ons iets van wat ons almal bymekaar gebring het by hierdie geleentheid van oom Shorty se lewe. Ek het gehoor ek mag nie sê Johannes George nie. Okay, maar daai het ek dit nou gesê. Okay, so oom Johannes George, Janse van Rensburg, ons is almal hier bymekaar om vandag sy lewe te vier. En ons het spesifiek met die familie gepraat oor om hierdie 'n feesdiens te noem, waar ons die geleentheid het om sy lewe saam te vier en ook om afskeid te neem. As een van die ritmes in die seisoene van die lewe is dit hoekom ons hier vandag bymekaar kom. En dis vir my ook 'n voorreg. My naam is PC Pretorius. Ek is hier van Morletta Kerk en ook om hierdie feesdiens te kan lei en om elkeen van julle in besonder te kan verwelkom. Dankie dat jy hier is. Dankie dat jy die tyd gemaak het om hier te wees. Ons gaan net nou so 'n bietjie gesels oor hoe kosbaar tyd is. En dis in tye soos vandag waar ons eintlik raak sien hoe belangrik is tyd in 'n mens se lewe en waar ons eintlik net so 'n bietjie 'n audit doen oor ons eie lewe, oor waar ons is, waar is ons pad met die Here en hoe belangrik tyd in ons lewe kan wees. Maar om so te begin moet ons ook vir die Here dankie sê en ons wil hom innooi as 'n eregas hier. So kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Here God, ons sit met swaar gedagtes en swaar harte. Kom buig ons hoofde voor U vandag en ons vra vir U om ons te kom bystaan in U alomwysheid en in U almagtigheid en alomteenwoordigheid, Here. As ons vandag vir 'n pa en vir 'n broer en vir 'n oupa en vir 'n vriend en vir 'n kollega moet totsiens sê, Here. Heilige Gees, kom vul nou ons gedagtegange met U teenwoordigheid. En kom neem eintlik hierdie plek oor, sodat ons sal weet, U teenwoordigheid staan ons by. U is die een wat naby ons beweeg in moeilike tye en moeilike omstandighede veral. U is die een wat naby ons beweeg in tye waar ons soos vandag 'n tot stilstand ruk oomblik in ons lewe het. En waar ons elkeen ook net kan introspeksie doen. En waar ons elkeen ook net kan vra, Here, hoe lyk my pad met U? En hoe lyk my tyd in U hand, Here? Ek dink sommer nou in Psalm 139, waar U vir elkeen van ons sê dat ons lewensdae is in U boek opgeskryf. En vanaf ons geboorte tot die dag wanneer ons eendag weer terug gaan huis toe, Here, is ons lewe in U hand. En daarom wil ek vir U dankie sê. En ek wil U loof en ek wil U prys dat U vir oom Shorty vir 58 jaar en 6 dae vir ons geleen het. Om 'n groot impak te maak in ons lewe, om invloed uit te oefen op sy gesin, sy broers en susters, sy kinders, sy kleinkinders, sy kollegas, sy vriende, almal wat met hom iets te doen gehad het, Here. Ons loof en ons prys U, dat U een van U kinders gemaak het op so 'n manier, dat ons in die vreugde van sy lewe kon deel, en dat hy vreugde tot ons lewe kon toevoeg. Here, ons gee vir U al die eer vir wie U is, ons sê vir U dankie, dat U die een is wat in beheer bly van alle dinge, dat U beheer bly van die totale kosmos, hierdie hele wêreld, al is dit nie altyd vir ons maklik om te verstaan nie, kom bely ons dit vandag opnuut. En ons sê vir U dankie, dat U die heilige almagtige, drie enige God is, die enigste lewende Here, en U hou alles in die hand, Here. Ons loof en ons prys U en ons vra dit in die mooiste naam wat ons ken, die naam van Jesus Christus. Amen. Ek lees vir julle sommer net 'n quote wat in Engels die volgende sê, en miskien kan jy vandag op hierdie tyd, binne jou emosie, kan jy iets hiervan kan jy verstaan, en dis in Engels, so verskoon maar hiervoor sit iemand wat net Engels verstaan, so ons doen dit ook vir haar, okay? So die quote sê, I don't know what you are facing today or what has been stripped from you, but I do know this, although it is true that suffering is a part of this broken world and sometimes devastating, God can and will use your sufferings and mine for His greater good. Though suffering can be extremely painful, it can have purpose when God is at the center of it. Is suffering easy? Absolutely not. Is God with us in the suffering? Absolutely yes. Regardless of how much suffering we'll experience in our lifetime, one thing is for sure. A day will come when there will be no more sorrow or pain, no more heartache or tears, no more loss or suffering. Our joy will be made complete, and we will come face to face with Jesus, the one and only, who embraced the cross and bore the greatest undeserved suffering
completely for us. Hierdie laaste sin is net vir my so mooi. Lea de Pascal het hierdie geskryf en dit sê, we embraced the cross and bore the greatest undeserved suffering completely for us. En is dit nie so waar, dat ons die voorreg het om te kan sê, op hierdie dag wat ons die lewe vier van hom Shorty, dat ons die enigste geloof in die wêreld is, waar die God wat ons aanbid, self ook gelei het nie. Daar's geen so ander geloof nie. Jy kan dit maar gaan kyk, jy kan dit maar gaan opsoek. Google weet ek is ons vriend deesdae. Daar's geen ander geloof in die wêreld waar die God wat ons aanbid, skin in the game het en gesê het, ek sal van myself gee, ek sal van myself opoffer vir my volgelinge nie. Al die ander gelowe in die wêreld moet jy jou plek verdien vir die God wat jy aanbid. Al die ander gelowe in die wêreld moet jy iets doen, sodat jy saligheid of die ewige lewe daaruit kan verkry. En al die ander gelowe is dit net 'n God wat ontvang en wat sê, jy gaan vir my werk, jy gaan vir my iets doen. Dis die enigste plek waar ons die voorreg het om vandag te kan sê, dat die Here het self vir oom Shorty kom lei. Hy het self van 'n kruis kom sterf, sodat hy kon huis toe gaan. En is dit nie hoe die ritme van die lewe ongelooflik is nie? Ek sê hierdie toevallig, elke keer by doopgeleenthede sê ek ook, waar kinders gedoop word, dan sê ek vir mense dat dis so ongelooflik om te dink dat die hele siklus, lewensiklus in 'n mens se lewe het die Here so beplan. Hy is die een wat vorm in die moederskoot. Hy is die een aan wie ons kinders wy by die doopvond. Hy is die een wat sê, julle moet hierdie kind groot maak tot my eer en vir my en om my te aanbid. En eendag, hierdie kind wat ek vir jou gegee het en wat ek gevorm het in die moederskoot, sal ek eendag huis toe bring na my toe. Dis hoe die volledige siklus dan toegemaak word. Dis hoe die sirkel dan toegemaak word en dit is net die Here wat dit kan kom doen. En daarom het die familie vir my gevra dat ons na Psalm 23 sal kyk vandag. En Psalm 23 ken seker die bekendste psalm in die Bybel, bekendste psalm in die wêreld, wat sê die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde en hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee vir my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teestanders met toe kyk. U ontvang my soos 'n eregas. U ontvang my soos 'n eregas. En dis wat gebeur het met oom Shorty. Hy is ontvang soos 'n eregas by die poorte van die hemel. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Die bekende psalm verwys ook daarna heen dat ons die eiendom van die Here is. Dat alles wat ek is en alles wat ek het, behoort aan die Here. En die kosbaarste ding daarvan is my tyd. In 2021 het Leo Giglio 'n boek geskryf, die boek se naam is Don't Give the Enemy a Seat at Your Table. En hy het die boek geskryf na aanleiding van Psalm 23. Die hele boek word gebou op Psalm 23, op hierdie een psalm. En hy vat die metafoor van 'n tafel. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teenstanders toe kyk. En dan sê hy dat die grootste fout wat in ons hedendaagse lewe gebeur, en natuurlik kan jy by jouself dink, dit was COVID-tyd gewees, 2020, 2021, en hy het die boek in 2021 het hy uitgebring, so hy het hom in daai COVID-tyd het hy hom geskryf. En hy sê, die grootste fout wat mense in ons hedendaagse samelewing maak, is dat hulle in die tyd wat die Here vir hulle feesmaal wil voorberei op hierdie aarde en die lewe hierna, is dat hulle gee eintlik vir die vyand 'n sitplek by daai tafel. En die boek se naam is Don't Give the Enemy a Seat at Your Table. En hy sê, wat ons doen in ons alledaagse lewe, is deur ons gedagtegange, of die manier hoe ons dink oor ons eie lewe, of oor die lewe van ons geliefdes, of ons pa, of ons vrou, of ons kind, of ons broer of suster, is dat ons laat eintlik die wêreld soveel interfereer met wat God se plan nog altyd was met die mens, om in 'n diep verhouding en in diep community met hom en met die mense rondom ons te leef, laat ons vervaag, en daar gaan kosbare tyd in ons lewe verby, want ons gee vir die vyand 'n sitplek aan die feesmaal wat die Here vir ons voorberei het. Hy skryf in die boek dat die Here het eintlik vir jou soveel meer in gedagte in jou lewe, wanneer jy die feesmaal saam met hom geniet, en nie toelaat dat die wêreld of enigiemand anders by daai tafel kan kom sit om jou vreugde te steel nie, of om jou aandag af te trek van dit wat regtig belangrik is in die lewe nie.
En dan kom steel dit die plan en die groter doel wat die Here het vir ons lewe. En op dae soos vandag, hoekom vertel ek dit vir julle? Hoekom deel ek dit met julle? Want dae soos vandag is dit eintlik ek moet nou ongelukkig die Engelse woord gebruik, is 'n reality check. Dis wanneer ons besef dat Psalm 139 is waar as die Here sê, al my lewensdae is in sy boek opgeskryf. Want is nie in my hand nie. Nou ek is nou nog nie baie oud nie. My haarkleur het nog nie so baie soos van julle sin verander nie, of so min geword nie. Dit sluit vir Roan, lyk my ook in. Ek sien daai haarlyn, broer, met dophou, hy skuif. Ek leef nog nie baie lank nie, maar een ding weet ek verseker. En dit is dat ons almal se foto gaan eendag hier staan. Of die Here gaan kom. Hoopelik eerder dit. Kom ons bid daarvoor. Maar ons almal gaan op hierdie plek kom. En ek was by 'n begrafnis waar 'n ou dominee eendag gesê het, moet asseblief nie dat hulle by 'n begrafnis moet lieg oor jou nie. OK? Ons almal gaan hier kom. En dan is die vraag, en ek lees dit hier in die Hildeblyke, ongelooflik. Ek wil vra wie het hierdie ingeskryf. Waar's Ria, Mariet, Kobus en die familie? Waar's julle? Is dit julle? Dan kom ons by die vraag. Shorty was iemand wat vir ons 'n voorbeeld gestel het om die lewe voluit te leef. Om die lewe te geniet, om 'n goeie pa te wees vir sy kinders, 'n goeie oupa te wees met 'n nuwe kleinkind in die huis. En dit is dan die legacy wat iemand los as jou foto eendag hier gaan hang. En vandag is dit vir ons 'n realiteit skok eintlik om te vra, is ek besig om vir die mense in my lewe daai selfde ervaring te bied? Is ek besig om vir die mense rondom my wat vir my baie lief is en wat eendag goed in my blaadjie gaan moet skryf en wat eendag net nou die blare by my foto gaan moet neersit, gaan hulle kan getuig dat ek my lewe voluit geleef het vir die mense rondom my vir wie ek lief is, en het ek my lewe voluit geleef vir my Skepper, waar ek nou is, waar elkeen van ons dan in die hemel gaan wees. Want julle weet, ongelukkig die kerk van vandag, of die geloof van vandag, die Christelike geloof van vandag, laat alle ervarings met die Here klink soos 'n positiewe een. En dit is ongelukkig nie. Ons leer uit die Bybel uit en ons besef vandag dat daar figure is, en ek prys die Here dat die Bybel so eerlike boek is. 'n boek wat vol oorloë is, 'n boek wat vol dood is, 'n boek wat vol pyn en smart en seer is, want dit is 'n eerlike boek. En ons kry ouens soos Habakuk en Job en Jakob in die Bybel wat ook met die Here gestoei het met dieselfde vrae as wat ons vandag mee sit. 'n Jong ouderdom. Iets wat uit die bloute uit gebeur het met Shorty. Sy vrou wat 5 jaar gelede ook uit hierdie selfde gemeente uit begrawe is. En die pyn en die seer wat hy daarna beleef het, wat elkeen van ons en miskien julle wat hier sit ook al beleef het, my pa is ook al oorlede, ons is ook daardeur. Elke ervaring wat jy met die Here het, gaan nie altyd positief wees nie, en moenie laat iemand vir jou anders vertel nie. Want as ek die Bybel lees en ek is eerlik met myself en die Here is eerlik met my daaroor, dan is daar sekere ervarings in ons gebroke wêreld waarin ons leef, wat nie altyd lekker is saam met die Here nie, en vandag is een van hulle. Maar gelukkig, as dit by die Here kom, by die lewende die enige God wat ons aanbid, kan jy nooit 'n punt sit waar hy 'n komma sit nie, en hy het op elkeen van ons se lewe, ook op Shorty sin, 'n komma gesit en nie 'n punt nie. Dit is my so mooi as Paulus skryf in die brief van die gemeente in Filippense, dan sê hy, ek verlang daarna om heen te gaan, want dit is verreweg die beste. Nee? Wat beteken heen gaan? Hy sê, 'n gelowige kind van die Here gaan nie dood nie. Hy gaan heen. Hy sê, ek verlang daarna om heen te gaan, want dit is verreweg die beste. Ek verlang daarna om by Christus te wees, want dit is verreweg die beste. En dit is die troos wat ons vandag vir mekaar kan gee. Die troos van, dit is nie die einde nie. Dis dalk die einde vir ons, want ons moet nou deur die rouproses gaan van 'n geliefde met wie ons nie weer kan praat nie, wat ons nie weer kan sien nie, wat onverwags van ons af weggeneem is, en dis die realiteit van die lewe.
Maar ek weet nie hoe doen mense dit wat nie 'n hoop op die toekoms het of 'n hoop op die lewe hierna het nie. Ek weet nie hoe doen mense dit nie. Ek weet nie hoe kom hulle deur daai rouproses nie, want wat vir my persoonlik, en ek hoop dit kan vir jou ook iets beteken, ek hoop dit kan vir julle iets vandag beteken, dat die hoop wat ons het, en die lewensfilosofie waaruit ons leef, is een van, Here, my vrou en my kinders, en my pa en my ma behoort nie aan my nie, hulle behoort aan U. My geld en my goed en my huis en my kar en my tyd behoort aan U. Dit behoort nie aan my nie. En my hoop is dat jou lewensfilosofie, as jy vanoggend hier gaan uitloop, ook 'n bietjie sou skuif, en is net die Here wat dit kan doen, is net die Heilige Gees wat dit kan kom doen in jou. Die Gees se werkings wat hy nou besig is om in jou te werk, so jy daar sit, is die een dat as jy uitloop, het jou uitkyk oor die lewe, miskien ook net 'n klein stukkie geskuif om te besef, maar my tyd behoort nie aan myself nie. En soos ek net gesê het, ek leef nog nie baie lank nie, maar een ding weet ek seker, dat as hierdie uur wat ons saam spandeer het vandag hier verby is hy vir altyd verby. Jy gaan hom nooit terugkry nie. Geld kan jy nog terugmaak, verhoudings kan jy nog herstel, mense kan jy nog terugbring in jou lewe, maar tyd kan jy nooit weer terugkry nie. Dis hoekom dit die kosbaarste ding in jou lewe is. En waaraan spandeer ons die kosbaarste ding in ons lewe? Ons spandeer dit met die filosofie en die uitkyk van die lewe om te sê, Here, alles wat ek het, behoort aan U. Ek verklaar vandag weer, ek gee dit vir U. Ons pa, Shorty, en ons broer, en ons oupa, en ons vriend en ons kollega, behoort aan U. Hy is U kind. U kan besluit wat U met my tyd wil maak. U kan besluit wat U met my goed wil maak. En daarom is dit ook, ek het net verwys na iemand soos Habakuk en Job en Jakob wat gestoei het met die Here, engel het gekom in die vorm van 'n man, dit was fisiese stoeiery gewees wat plaasgevind het, waar die Here net so 'n bietjie die realiteit van die lewe ook vir ons baie keer kom uitbeeld, en dieselfde met Job. Julle almal ken die verhaal van Job. Ek is so dankbaar dat Job net voor die psalms in die Bybel gesit is, laat alles nie net maanskyn en rose vir Christene en gelowige kinders van die Here gaan nie, maar waar hy alles in sy lewe verloor het, op een dag. Al sy kinders, al sy goed, al wie oorgebly het, is sy arme vrou. Sy kry sy vrou so jammer, want sy moet hom nou try help daar, maar net sy vrou het oorgebly, en dan sê sy vrou vir hom, vervloek die Here, wees kwaad vir die Here. Hoe kan jy 'n Here dien en opreg wees teenoor hom as hy al hierdie goed met jou laat gebeur? Die vraag wat ons vandag nog hoor in hierdie wêreld, oor en oor ego, wat ons oor en oor gevra hoor in hierdie wêreld. Dan sê hy vir sy vrou hierdie ongelooflike woorde, die Here het gegee, en die Here het geneem, prys die naam van die Here. En hy sê vir haar, met niks het ek in die wêreld ingekom nie, en met niks gaan ek daar uit nie, prys die naam van die Here. Hy sien iets raak van 'n lewensuitkyk en filosofie van, dit behoort aan die Here. Hy kan met my tyd maak wat hy wil. Hy kan met PC, sy familie en vriende en vrou en 2 dogtertjies maak wat hy wil, want ek wy hulle elke dag aan hom. Hulle behoort aan hom. En dit is die troos wat ons vandag vir mekaar aan moet herinner, om te sê, en om Shorty se lewe, het hy vir 58 jaar en 6 dae, het ons die voorreg gehad, nie die reg nie, die voorreg gehad om hom in ons lewe te kon hê. En die Here het besluit, my kind kom huis toe. Ek wil nou my kind by my hê. En daarom kan ons die lewe vier, en ons kan saam bly wees, oor die tyd wat ons gehad het. En dis so contradicting, nee, dis so paradoks in 'n mens se lewe, dat ek kan treur, maar ook vreugde vind in dieselfde tyd. En vandag treur ons. En ons gaan nog vir 'n ruk lank treur in hierdie rouproses. Miskien ons lewe lank treur. Dis reg. Maar ons berus en ons vind vreugde in dat die Here 'n plan kom maak het. En dat elkeen van ons daai paadjie gaan loop, waar ons besef ons tyd is in die Here se hand. En dat dit nie oor enige ander voorspoed gaan, as oor die voorspoed van die teenwoordigheid van die drie enige God in jou lewe nie. En dis waarom ek julle wil los, met die hoop en die dankie,
en dan ook die seer, wat ons met die Here oor kan praat, oor om Shorty se lewe. Dat ons vir die Here kan dankie sê, dat ons die voorreg kon gehad het om hom te ken, en dat hy inspraak in ons lewe kon gehad het. Ek wil afsluit met 'n paar woorde wat nie in die blaadjie staan nie, maar sommer net iets ter herinnering van hom Shorty, wat jy onthou van hom, en wat jy altyd van hom sal onthou, wil ek hê ons met mekaar deel vanoggend. So ek wil hê jy moet die vrymoedigheid hê om iets te sê, wat jy altyd as 'n huldeblyk van oom Shorty sal onthou. Ons gaan nou die amptelike huldeblyk en die bedankings doen, maar kom ons deel met mekaar. Wat sal jy altyd onthou? Lag? Liefde vir sy kinders en sy kleinkinders het uitgestaan. Ons eer die Here vandag daarvoor vir dit in sy lewe, absoluut. Sy honde. Ek wil dit net sê voor iemand anders dit sê, want ek is gesê ek moet dit sê. Sy rugby. Okay. Ek was bang iemand sê dit eers. Okay. Cheetah ondersteuner soos ek, daar sy. En dis sê Roan vir my, hy moes altyd 'n tweede span hê. Eers die Lions en nou die Sharks en jy weet. So hy moes altyd 'n tweede span ook hê. Maar wat het hy nou gedoen, Roan, as jy nou teen die Cheetahs gespeel het, broer? Okay, hy het vir Roan geskree. Okay, great. Dis hy. Player 23. Hy skree net vir die een ou in die Sharks span, maar vir die Cheetahs, okay? En vir Roan. Wat nog behalwe sy honde en sy kinders en sy ek sien in hierdie blaadjies baie goed geword geskryf oor braai. Kos maak, braai. Die kenmerke van 'n vol lewe geleef en ons eer die Here vandag daarvoor. Ons sluit die oë en ons bid saam. Here, ons eer U vir oom Shorty se lewe. En as ons na hierdie foto hier voor kyk, Here, dan en na die foto's in die blaadjie, dan wil ons net vir U dankie sê. Maar Here, dis met 'n swaar hart. Dis met seer wat ons moet afskeid neem vandag. Wat ons 'n laaste geleentheid het om hier by die foto te kom sê totsiens. En waar daar 'n plek is wat leeggelos word in ons lewe. Hoe groot of hoe klein dit ook al mag wees, Here, dis 'n plek wat leeg is. En Here, deur al die emosie heen, deur al die seer, stikkende harte, deur al die rou, deur die proses waaroor ons moet gaan, Here, wil ons steeds die hoop wat U heerlikheid vir elkeen van ons inhou, wil ons voor oë hou. En mag ons vandag ook vra en dankie sê, Here, laat U hoop vir ons genoeg sal wees. Ek wil bely saam met Paulus ook waar hy skryf, al wat ek wens, my grootste wens in hierdie lewe, is om U te ken, en om U intiem te ken, Here, dat U 'n groot rol, en groter rol in my lewe sal speel. En dankie dat ons dit alles van hom Shorty ook vandag kan sê. Dat ons uit sy voorbeeld uit kan leer, dat ons sy voorbeeld kan navolg, en dat ons vandag op die punt kan kom om vir hom totsiens te sê. Al is dit vir ons baie swaar om dit te doen, Here. Amen. Ek wil 'n geleentheid gee vir Eben van Wyngaard om vorentoe te kom en vir ons asseblief die huldeblyk te doen. Sê baie dankie. En voor ek begin, het jy gepraat van 58 jaar. Jammer, is dit nodig. Hy het gepraat van 58 jaar en 6 dae. En die 6 dae het my onmiddellik herinner. 58 years, 6 years. 58 years, 6 days. Every year, my birthday was on the 6th, and Shorty was on the 12th. So we had this standing agreement that
as from the 6th, he would call me Uncle Eben, because I'm 10 years older than him. And then I'm 11 years older, and then 6 days later, he would call me Eben again. It's just something that crossed my mind when he mentioned the 6 days. It's part of our, call it culture. Ek wil begin deur eerstens vir jou, Tian, en vir jou, Rohan. Sy enigste 2 seuns, dankie te sê, vir wat ek eintlik beskou as selfsugtig, toe André my vra of ek iets wil sê. My eerste gedagte was nee, want ek staan in huil. Maar toe besluit ek nee, ek wil iets van Shorty sê, ek wil iets verduidelik van Shorty. Shorty, en ek wil nie praat oor die goeie tye nie. I don't want to talk about the good times we had. We all know Shorty had a full life. But there's a lot of things that people do not know about Shorty. As ek hier en daar oorskakel Engels toe, ek wil nie spog en wys ek kan Engels praat nie. Dit is net die mense wat ek weet wat die boodskap ook moet kry. Shorty was 'n baie alleen mens. He was very, very lonely. And the reason why he was a lonely person is because he was a very social person. He's the only guy that I knew that will walk into any place not knowing anybody, and as he walks out, you will have 2, 3, 4, like he called them, buddies. Because then they had a good time together. They've spoken about his Sherlock Holmes, as he called Tian. He was in the police, and he's a little springbokkie, Rohan. That was always his. Now lately that's changed because there's a granddaughter. So, but Shorty could always find something to talk to or talk about to just about anybody. And he will walk out there and he will have a new friend. And people will ask me afterwards, when is he coming again? Wat byvoorbeeld gebeur het eendag. Ons het gekuier by 'n sekere instelling. Ek gaan nou nie gratis advertensies gee nie. En ons is daar weg. En dis die dag, ons het die reëling gehad, if you invite me, then you pay. If I invite you, I pay. I seldom invited him, by the way. But we were at this place and we were having a good time. We left. I go there quite often, I call it my office. So, the Monday I walked in there, this was on a Friday. Monday I walked in, the first thing they asked me, where's Shorty? I said, Shorty's at work. Oh. So I go there on Tuesday. Yes, Eben, where's Shorty? Now I'm starting to get a bit of a complex here because, I mean, I'm here. Thursday, walk in. Is Shorty coming tomorrow? See, I don't know whether Shorty's coming tomorrow. We'll see. Friday I walked in here. Where's Shorty? And I said, now listen guys, you keep on asking where's Shorty, where's Shorty? What's the problem? Now he forgot to pay his bill. I said, okay, so you're worried about the bill, not about Shorty. And that made me feel much better about myself. Ek wil net die mense moet verstaan, dit is die rede hoekom Shorty 'n alleen mens, ek noem hom alleen mens was. Hy het gebel, dan praat hy vir 'n uur, 'n 3 kwartier, dat ek vir hom, hoeveel keer sê, ek het op stadium en dan staan ek op my stoep en braai, en dan sit ek die foon op speaker, dan begin hy te praat. Dan sê ek, ja, Shorty, en hy herhaal hy homself, dan sê ek, ja, Shorty, dan moet ek iets in die yskas gaan uithaal, dan loop ek kom buis toe. Dan kom ek weer terug by die vuur, dan hoor ek, daar praat hy nog steeds, daar praat hy nog steeds. Want hy was by die huis en hy was alleen. So hy het die behoefte gehad, ek dink hy het elke dag van sy lewe met jou gepraat, Ina. Ek weet nie, maar hy het baie gebel. Hy het my baie gebel.
En dit is omdat hy so 'n sosiale mens was. Shorty kon daar sit en hy kon hartseer wees daar by die huis. Gelukkig het hy gelewe, nie net vir sy kinders en vir sy kleinkind nie. Sy ander groot liefde in sy lewe. The only person I knew that he would walk into a pub and grill and then order 2 spare rib takeaways. And I said, well, why do you order 2? Well, one's for me and one's for the children. This is the dogs. So, but I think you're pushing it a bit. There's a thing like dog food. No. If I can eat spare ribs, then they can eat spare ribs. That was Shorty. In a nutshell. He needed to get out. He needed to get amongst people, which wasn't always possible. So things has changed a bit lately. He was planning a lot of things. And we had a meeting scheduled for last week, Wednesday, on this dreaded day. I got tied up. I called him at 9:15, I think. And I said to him, Shorty, ek gaan dit nie maak vandag nie. Toe sê hy vir my, ek is 'n pensioner nou, ons maak dit môre. Toe sê ek, nee, okay, dis reg. Ons maak dit môre. Okay, dit het nooit gebeur nie. Ek sit met so 'n lys van goed wat ons sou bespreek het. Ons het nie daarby uitgekom nie. Maar soos PC gesê het, is by die Here. Ek het berusting gevind daarvoor. Ek wil net graag ook vir mense soos Paul van Rensburg, ek weet nie wie van julle hom ken nie, glo my julle wil hom nie eintlik ken nie, maar Paul, van my kant af, dankie, want Paul het, ek wil amper sê, my plek help volstaan met Shorty, deur die honde te gaan oppas as voorbeeld, saam met hom te gaan kuier partykeer. Hy het groot agting gehad vir jou, my vriend, en ek wil hê jy moet dit weet. Verder het ek baie met Shorty geargumenteer. We bumped heads. He would criticize Ruan's missed tackle, and I'd say to him, well, would you be able to do it? No, but he's young, he should have tackled that man. And all kinds of, and I think that's what created the bond between me and Shorty, as we had the ability to differ from each other. But there's one thing we did. We were like cheetah brothers because we're both cheetahs. I thank everybody for the opportunity. May you rest in peace. Baie dankie oom Eben. En nou het ons ook die geleentheid vir Tian om ook 'n huldeblyk te doen en dan ook die bedankings. So first of all, can everyone hear me in the back? Is it coming through okay? I'm going to be speaking English today, not for the purposes of just a partner or anyone else, but I feel more comfortable speaking English. I've been away for quite a while now, so there might be a bit of a twang to my accent, if you will. You can approach me afterwards and I can translate for you, if you will. But with that, I'll crack on. So today we come together to celebrate the life of a man, a son, a brother, a husband, a father, a grandfather, an uncle and a friend. Johannes George, Janse van Rensburg, or known Wyle. A Shorty. Now, I profile my father this way, not only because I've been in a vocation for years that revolves around analysing and summarising individuals, but because I find each element to tell a valuable part in the story of this great man. For it's the reason each one of us are here today. He was the son of a man, from what I can recall from my early childhood, as being a respected man.
spoke very little about his father, but I know he held him in high regard. And from my time on this planet, I know this to be quite a highly valued position. And his mother, well, let's just say, he always made time to phone her every day, and I mean every single day, and they would speak for hours at end. And in saying that, he always stayed connected, even with his sisters and family, who he loved and did anything for and would do anything for. Throughout his life, he was a man acquiring many great achievements. He has fought his battles on the field, fought against his difficulties of life, and to find a job worthy of his time. He fought against rebellious sons and against our mother, who told him to just let us be, because in fact, as you would know, we are only angels. Some may have only been brought here through friendship or work, but that's due to purpose and life's design. As we know, just by now, he was actually a social butterfly, a kind, friendly person and friend of many, but actually chosen. He enjoyed the time with friends and family on any occasion and made the most of the circumstances, regardless of the location. If you knew him from work, you knew he would always get up early every morning, go through his mundane everyday chores and head to work early hours and return later that night. He worked extremely hard every day and then would return. The sheer commitment and determination of a man doing this almost the whole of his life in its own right should be applauded. We as a family are a complicated bunch, but aren't we all? We have had arguments, fights, disagreement on what food to eat, what is not allowed to be done in their eyes, and in my eyes, the worst crime of all, eating each other's biltong, which was dealt with not in anger, but rather disappointment. And we all know that feeling cuts the deepest. I understand it sounds negative, but take it from me, our parents managed to raise two strong-willed, dedicated men, passionate about life, men capable of changing the world, and as parents managed to survive it all. And deep inside me and my brother and our future kin lay the foundations of being kind, professional, respecting, hardworking, and loving people, paved by those who have raised us. My father was not a love-showing man. He can only be described as set in his old ways of expressing emotions. Challenging for some to escape such ways when he have been doing so for long. But we could see the love was there, and I could imagine the frustrations of not being able to show or express it the way he wanted to, and I myself has had such frustrations. Now, for the part of a husband, I firsthand have seen the ups and downs my mother and father experienced in life. They have battled life on an unpaved road, riddled with obstacles to lay the foundations, provide for the family. I've seen the love, the sadness, and the hard work. Sorry, just give us a sec. And the hard work it takes to be with the one you love. And I knew my father loved my mother. It's not a secret that my father has been somewhat ill for a number of years, where his body has ended up just reaching its threshold. But an argument can be made that when my mother passed away, so did a large part of my father's soul. He was unable to recover since that day. A man without their partner is essentially a lost soul. Because us strong men need guidance from those we love. They'll bring joy and love from a cordless, stubborn, yet big hearts. But regardless of my father's circumstances, he pressed on in life. Heartbroken and alone, but instead there was still a glimmer of hope. My brother brought a beautiful child into this world, and he found that spark again, a purpose, called to fuel his steam-powered heart, making him tick another box of having a grandchild and being a grandpa. Regardless of his early death, he has achieved and ticked more boxes than many in this world would ever be able to do. I do not want to stand here and only spread sadness, for we will have our moments of silence, but find peace in knowing that ultimately he has rejoined his partner in heaven, finding his soul and becoming whole again.
I will miss my childhood days where we would go on holiday, me and my brother, my mum and my dad, where we would do all the above named, such as braai, having good times on holiday. It was so, as a child, you could not see all of these, but just experience the joy. I won't miss the times when unwantedly being woken up in the mornings because he wanted to make breakfast. He would make me at ridiculous o'clock at 6 in the morning only because he wanted to make some eggs and bacon. The occasional fight that we would have from time to time, but it's all meant in goodwill. The drinks and the memories shared from times out in Pretoria. A love never shown, but always known, and my dad will be dearly missed. So I would like to just thank those who have been with him through these trying times, right through to the end. Those who responded for his passing, and the family members who stayed in touch. Thank you for the church and being so welcoming and helping us have the service here today. I want to thank you all for those who have helped in making this day. Lastly, I would like to thank each and every single one of you who has made the journey today in helping us celebrate the life of a great man. That's all. Thank you very much, and thank you again, everyone. Thank you, Tian. Ons gaan nou die geleentheid vat om ook net elkeen 'n oomblik van stilte te hê en vir oom Shorty dan totsiens te sê. Daar is 'n paar foto's wat ons graag wil wys. Daar sal musiek in die agtergrond ook speel, maar ek wil vir elkeen van julle die geleentheid gee om ook te kom totsiens sê hiervoor. Ons het met die familie so gereël dat hier so is blare. En dis baie belangrik in die rouproses om 'n closure oomblik te hê en totsiens te sê. So ek wil, as jy die vrymoedigheid het, wil ek jou uitnooi dat jy kan vorentoe kom en vorentoe beweeg en jy kan van die blare vat en jy kan dit net hier by die foto neersit of op die grond laat val, om net 'n oomblik te neem om totsiens te sê. Miskien die laaste woord wat jy vir hom Shorty wil gee. Die slideshow sal in die agtergrond dan ook speel, en 'n lied soos 'n wildspok wat hulle gevra het, die gesin, jy sal ook die woorde op die blaadjie sien, en dan daarna gaan ons afsluit met 'n slotlied wat ons gaan staande sing, Ek sien 'n nuwe hemel kom, en dan sal ek die seën uitspreek en vir ons 'n slotgebed doen, en dit sal aan die einde van ons verrigtinge hier wees. Maar kom ons gee 'n geleentheid, ons kyk na die volgende paar foto's, en soos jy gemaklik is, kan jy enige tyd opstaan en vorentoe kom, en hier so by die blomme en by die foto kom totsiens sê. Kom ons gee nou daarvoor geleentheid. Wat smag, na Vader smag my siel na U, o Heer. U alleen
Dit het die Here, die skepper van hemel en aarde, behaag om uit die kring van ons ketting 'n kosbare skakel te neem met Shorty se afsterwe. Almal wat hom geken het, sy harte is seer en hy laat 'n leemte in ons lewens wat nooit weer gevul sal kan word nie. Hy het met warmte sy lag in die lewe met almal gedeel. Die aarde gaan leeg wees sonder hom, maar die hemel is nou 'n ligstraal ryker. In ons harte en geheue sal ons Shorty altyd lief hê en onthou as een van God se kosbaarste besittings wat hy aan ons geleen het. Kom ons staan en sing hierdie volgende lied saam. Ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry. Die see en al wat skei verdwyn, God self kom by ons bly. Die nuwe stad, Jerusalem, daar uit die hemel neer, skoon soos 'n bruid in heerlikheid, geliefde van die Heer. Hier droeg al die trane af, verby is droeve dood. Ja, pyn en smart wyk uit die hart, ons moeite, angs en nood. Ek maak alles nuut, sê God, laat hom wat ons het kom, en hy sal vind, hy is my kind, ek is God vir hom. Kom ons staan so, dan ontvang ons die seën van die Here en ook ons slotgebed en vir die familie, vir Tian, julle, Roan, die naby familie, baie sterkte in hierdie tyd en ons is daar vir mekaar, ons bly in mekaar se gebede, ons hou aanbid vir troos in hierdie rou tyd. Kom ons bid saam. Here, ons gee vir U al die eer vir om Shorty se lewe en ons sê dankie, hierdie woorde wat geskryf is ook in die begrafnisbrief en die woorde wat genoem is van almal wat gepraat het, Here. Ons sê vir U dankie vir die pa en die broer en die oupa en die man wat hy was, wat U hom gemaak het, Here. Ons sê vir U dankie dat U hom vir ons gegee het en geleen het vir hierdie tyd. Maar Here, kom help en kom gee troos, kom genees en kom gee berusting, Here, in hierdie moeilike tyd vir elkeen van ons. En kom ons ontvang nou U seën, Here, en mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die krag en die teenwoordigheid van U Gees by elkeen van ons wees en bly in hierdie moeilike tyd. Amen. Baie dankie. Dit is dan die einde van ons verrigtinge. Hier buite sal daar geleentheid wees vir verversings. Julle is welkom om daar saam met die familie te kuier. Baie dankie.